Ek gaan jou terugvat na die tyd net nadat Jesus gesterf het. Jesus het gesterwe, hy het opgestaan en verskyn aan die disippels. En hy sê op 'n tyd vir hulle, hy sê, ek kan niks doen sonder die Heilige Gees wat nie in julle lewens is nie. So gaan dan en wag en julle sal krag ontvang. En die vraag is hoe die vroeë kerk gelyk en hoe het die vroeë kerk dan byeengekom en wat was die kerk dan gewees? Die realiteit is dat dit letterlik eintlik by mekaar kom soos ons nou by mekaar staan. Hulle was kleiner groepies gewees, reg oor die stad, en wel sê, en hulle het gesit onder die leer van die apostels, en hulle het hulle brood gebreek en danksegging van hart, en hulle was volhard in die gebed, en hulle het volhard om na die tempel te gaan, en hulle was volhard gewees ook in hulle byeenkomste. En die Bybel sê, en God het daagliks by hulle toe. So wanneer jy dink aan die kerk, aan die vroeë kerk, nie dink aan die groot kathedrale wat ons gesien het, wat ons nou in Europa sien. Dit was nie die realiteit, dit het by mekaar gekom. Inteendeel, die vroeë kerk was vervolg. Enige oppositie, enige instansie of enige beweging wat in oppositie gestaan het van die Romeinse Ryk, was vervolg. So hulle was vervolg. So hulle het onder, daar is ons reg oor, verskillende stede, al in Rome ook, sal jy sien, daar is die ondergrondse catacombs wat hulle doen, ondergrondse slote, waar die kerk byeengekom het en waar hulle som dienste gehou, nie dienste gehou, maar byeenkomste gehad. En dis waar die echtoes, jy ken die teken van die vis, nee. So die teken van die vis kom eintlik daar vandaan, dat as wanneer Christene of wanneer disciples by mekaar gekom het, en hulle het nie geweet of die kerk kan trust nie, want daar was spies uitgestuur, spioene, om die kerk te infiltreer. Dan het hulle letterlik gegaan, en dan terwyl ek so met jou praat, dan sal ek met my toon so 'n werking op die grond, in die vorm van 'n vis. En ek sal so staan, en dan wanneer jy kyk, en jy sien, en dan kan jy net knik, of jy sal dieselfde merking maak, wat beteken, dat ek is 'n disipel, en ek verstaan. So dit was vir so 'n secret code gewees, was die ichthus, die vis. Interessant, nee, jy bedra so vis die ander keer, en jy weet nooit waar dit vandaan kom nie. Dit is waar dit vandaan kom. So die kerk het by mekaar gekom onder die leer van die apostels, en hulle het daar gesit, en hulle het hulle self toeberei en voorberei as disciples. En ek het al baie met julle gepraat oor die gedagte van wat beteken discipelskap, die verskil tussen 'n disipel en Christen. Ons is Christen, ons assosieer onsself met die Christen geloof. Maar die woordjie Christen in die Bybel kom letterlik 3 keer voor. Ons is disciples. Want disciples beteken letterlik ek volg in die voetspore van Christus. Ek deur dissipline toe te pas, word ek dan ook volwasse, sodat jy eendag ook in jou lewe ook disciples sal kan maak. Die vraag is, wie is jou eerste disciples? Wie is jou eerste disciples? As jy getroud is dit jy huweliks word. Dit sal jou vrou of jou man sal jou eerste discipel wees. As jy kinders het, sal hulle die eerste disciples word. En vandaar sal dit wees om jou naaste lief te hê soos jouself. So disipelskap is 'n praktiese ding wat onmiddellik moet gebeur, want dit kan nie, jy word onmiddellik wanneer jy begin wandel as 'n disipel, die eerste oefening wat jy moet begin doen is om ander disipels te begin maak. Dit is jy moet jouself dupliseer. Die krag van die kerk was juis in die feit dat die disipels hulle self gedupliseer het in ander. En dan het Paulus gegaan en hy's by gemeente en dan sê hy, "Jesus, maar dit was so wonderlik dat jy by julle was." In Filippyne sê hy dan. Hy sê, "Ek kon sien julle uit hulle toewyding en hoe julle die Here dien." Hy sê, "Maar en terwyl ek by julle was dit ongelooflik hier in my teenwoordigheid." Maar hy sê, "Maar werk julle godsaligheid en werk julle heil uit. Nie net in my teenwoordigheid, maar even more in my absence. Even more when I'm not present with you." Werk uit jou eie heil, jou eie godsaligheid. Werk uit hoe God jou geroep het vir 'n disipel. Hy sê, "Dis great as julle by mekaar is en julle kom luister." Hy sê, "Maar ek kan weggaan. En môre as ek nie is, werk uit jou eie heil. Because you're a disciple. You are in the process of maturity." En disipelskap vra vir volwassenheid. Disipelskap vra vir maturity. So wat ons as ons by mekaar kom hier, jou uitgangspunt, jou prioriteit moet wees is, ek is besig om myself voor te berei as 'n disipel. Jy is 'n disipel. Oomblik jy gesê, "Here, hier is my lewe, vat my," en jy het daai kommitment gemaak en jy gesê, "Here, nie meer my wil nie, maar U wil," en jy gesê ja vir disipelskap. As nie 'n ander, that's nie my.
Jesus het een plan gehad. Gaan dan weer en maak disippels van ander nasies. Hoor julle dat? Ons speel daaroor. Ons kinderkerk is besig om. Ek wil 'n bietjie met jou praat oor, ons het besig met ons reeks, ons praat van Herstel Herbou Hernu. En Jesus het in al die stede en dorpe rondgegaan en hulle sinagoges geleer en die evangelie van die koninkryk verkondig. En elke siekte en elke kwaal onder die volk het hy genees. Gepaard gaan met die verkondiging van die evangelie. Nou die woordjie evangelie beteken letterlik mense wat 'n sekere gesamentlike boodskap met erns kommunikeer. Die evangelie. Dis 'n boodskap wat deur 'n sekere groep mense met baie erns gekommunikeer word. Dis soos om iemand te waarsku as iets gaan gebeur. As jy weet hier is iets iets op pad, 'n tornado. Nee, 'n tornado. En jy weet hier is 'n ding op pad. Wat sal jy doen? Dit is met daai selfde erns van iets gaan kom, iets gaan gebeur. Something is happening. This world's gonna end. God is preparing this world. Jesus will come back. Met daai selfde erns van voorbereiding en van waarskuwing wat 'n sekere groep mense wat die kerk genoem word, 'n boodskap sal verkondig om mense gered te maak. En dit is waarvan hy praat, hy het die evangelie verkondig en saam met die evangelie wat hy verkondig het, was dit bevestig met die bonatuurlike. Ek praat van hy siektes en elke kwaal onder die volk genees. Nou, ons weet van al die dinge wat Jesus gedoen het, hoeveel mense hy genees het en blindes wat sien en dowes wat hoor. So, die evangelie was verkondig en die bonatuurlike het plaasgevind. Maar die skare het te wete gekom en hom gevolg en hy het hulle ontvang en met hulle gespreek oor die koninkryk van God. En die wat genesing nodig gehad het, het hy gesond gemaak. So, ek dink wanneer ons praat van herbou, herstel, hernie, is dit altyd belangrik dat die Here gaan 'n paar dinge in jou lewe doen as 'n disipel. Jesus het gesê, ek het gekom om te soek en te red die wat verlore is. Een van die Jesus se eerste woorde wat hy begin spreek het, is waar hy sy visie en sy doel op aarde kom bekend. Hy sê, I came to seek, I came to save those who are lost. So eerstens, hy het gegaan om te soek. Dit is die storie van die verlore skaap. Hy het gegaan en hy gaan soek. Maar nou as jy dit gevind het wat jy so het, hy het nie net gaan soek en gevind, hy sê, I came to seek you, and when I find you, I'm going to save you. I'm not only going to seek you to find you, but when I find you, it's going to happen something with you. I'm going to save you. Daai woordjie save is die woordjie, dis 'n transformasieproses van jou hele wese, van jou gees, siel en verstand. To save you. Dis letterlik soos iemand wat besig is om te verdruk. Dis iemand wat besig is om te gaan and you are being saved. So Jesus said, I came to seek, when I find you, I'm going to save you because you are lost. Een van die grootste challenges in ons wêreld vandag is dat meeste mense nie besef dat hulle eintlik verlore is. Meeste mense weet nie hulle is verlore. Maar dis baie keer wanneer ons, en dit is die tragedie is, wanneer ons kom op 'n plek waar ons deur 'n krisis gaan in ons lewens, wanneer dit moeilik gaan in ons lewens, wanneer ons gaan gekonfronteer word met dinge, wanneer ons eintlik besef how lost I really am, how I need a Savior, how I need Christ in my life. I came to seek and to save who are lost. Daai woordjie lost is 'n baie interessante ding. Dit beteken to associate with darkness, to associate with evil. If you are lost, die woordjie, dieselfde kernwoord vir lost is dieselfde kernwoord wat gebruik word vir die evil one. So when you are lost, you are associated with the lost one, with the evil one. And Jesus said, I came to not only seek you, but to take you and to take you away from the evil one, to take you away from the lostness in your life, so that you might be saved. En dis hierdie proses waarvan Jesus praat. In jou lewe as 'n disipel, gaan die Here jou soek, hy gaan jou vind, en dan gaan hy jou red, en dan gaan hy jou transformeer
to become a disciple. En in die proses is daar altyd die herstel, die herbou en die hernuwingsproses. Praat jy van iemand wat nou 'n regte saint was? Iemand wat die helfte van die Nuwe Testament, meer as die helfte van die Nuwe Testament geskryf het. Iemand wat sy lewe so amazing was, wat die koninkryk gedien het. Hy kom op sy einde van sy lewe en sê, en ek het hom maar 'n spekkel gesien. Hy het nie sien wat gebeur. Hy sê ek kyk soos in 'n raaisel. As hy nog kan sê, maar daar's soveel meer wat nog ek moet ontdek, soveel meer wat ek nog wil sien en wil weet. Hoeveel meer is ons nie ook in hierdie proses wat ons met heel tyd konstant ontdek. God is continually transforming us, continually changing us, continually transforming us so that we can become disciples. So, dis wat gaan gebeur, die Here gaan besig wees om in jou lewe jou te herstel, om jou te hernu. Vir wat se rede sal dit wees? Want as dit net gaan oor jou lewe, dan kan Jesus ons vir jou lewe kom haal. As dit gaan oor jou redding, dan sit ons maar jy sien die Here het jou gered sodat jy ook die lig kan wees in 'n duister plek vir ander. God saved you so that you might become also a savior to others. Klink ons rond net. God saved you so that you might become a savior unto others. Why? Because the Savior now lives in me. Jy word toegerus sodat jy ook redding en hoop kan bring aan generasie. En in die proses gaan die Here altyd jou besig wees om te herstel. Hy gaan jou siekte gaan genees. Hy gaan jou worstelinge waar jy gaan hy jou help mee en hy gaan jou daar sodat jy gesond kan wees, sodat jy herstel kan wees, sodat jy gered kan wees sodat you can also minister aan others. So daar's die proses. Dis die herbou herstel hernu van jou eie persoonlike lewe with the purpose so that you can herstel herbou hernu in ander se lewens. That there's always an outflow. There's always a purpose in it. Want dit is wat disippels voorgeskaap is. Living beyond themselves. You're not only living for yourself, jy het ook nie vir die eiland nie. We're living in a real world, 'n wêreld wat omring word met seer en met pyn en met sonde. Ons vind onsself in hierdie wêreld. En ons moet nie onsself staande bly in hierdie wêreld nie en dit oorwin nie, maar nog meer sê die Here. Ons moet dan gaan en ons moet in hierdie wêreld met ons verskil begin. Ek besef dat die lewe wat ons leef, is dit baie keer leef ons vir oorlewing. Ons hou net vas, ons probeer net om te oorleef. En selfs mense wat Christen is, wat disippels is. Die wêreld raak vir ons net so moeilik dat ons probeer net te sê, ek kan nog nie eens begin dink aan my naaste, ek kan nog nie eens begin dink aan om ander te help nie, want ek moet op myself red. Die probleem is, jy kan jouself eintlik nie red. It's impossible to save yourself. Jy het 'n redder nodig. En dis in daai afhanklikheid wat jy kom van Christus waar jy besef, ek het 'n redder nodig in my lewe. Waar jy dan kom sodat jy besef, maar dan kan soos wat Christus my gered het, kan die Here my gebruik om ander ook se lewens te bepaal. So in Jesus se lewe, wanneer dit kom by genesing, was Jesus altyd of besig om te genees, of hy was op pad om te genees, of hy kom van iemand wat hy genees het. He was constantly busy transforming and healing people. Constantly. Maar dit is baie belangrik, dit was nie nooit sy primêre doel gewees. Jesus het nie gekom nie, want selfs die Jesus opgevaar het na die hemel toe was daar nog siek mense. Daar was nog steeds mense gewees wat doodgegaan het. Daar was nog steeds mense wat malaat was. So Jesus primêre doel was nie gekom om die wat net fisies is siek te genees nie. But he came to seek and to save. Met ander woorde, daar was 'n geestelike redding. Daar was iets wat gebeur het aan die kruis. Wat redding herstel het vir elke mens in ons gees. Maar gepaard gaande met die verkondiging van die evangelie was daar hierdie wonderlike van genesing. En wanneer dit kom by genesing, wil ek eintlik praat van, daar's 3 dinge hoe ons aan genesing moet dink. Eerstens is wat ek noem aanpassing. Daar is sekere dinge in jou lewe wat jy die oorsaak sal wees van waarom jy ongesond is. En dan is sekere dinge wat jy in jou lewe neem wat effek op jou liggaam gaan hê en wat jou kan siek maak. Wanneer jy te veel drink, wanneer jy rook, wanneer jy ongesond eet, wanneer jy ongesond lewe, wanneer jy nie oefening doen nie, besef jy dat daardie goedes gaan effek op jou lewe hê
En dit kan jou siek maak. En dan kom ons beplek en dan bid ons daar, sê ek voel nie lekker nie, ek voel siek. Die Here gee vir ons ook die wys om sekere aanpassings in ons lewens te maak. So gesonde lewe, gesonde eetgewoontes, beslaap. Dis interessant dat die Bybel is vol van verskillende ete. Die hele storie van Daniël. Daniël en sy vriende het geëet van die koning se kos, en sy wyn gedrink en drink. En Daniël kom nou en sê, gee vir ons water te drink en groente. En hy sê, nee, maar ek kan nie, want julle kan nie sterker lyk as die ander diensmerk nie. Hy sê, kom ons probeer dit net vir 10 dae, kom ons doen dit. En hy gee vir net water en groente. Na 10 dae, toe is hulle meer gesond en hulle skerper as enige van die ander, en die ou wat die hoofdienaar is, waarskynlik almal eet groente en almal eet water. Dink jy hulle was die mees populairste profeet gewees in daai clan gewees, nee. So die Bybel praat baie daarvan. Jesus kom op en in die Bybel sê duidelik vir die Israel wat hulle mag en nie mag eet nie. Julle mag nie, moenie diere eet wat hoof het, moenie van varkvleis eet nie. Julle mag nie byvoorbeeld kreef eet nie. Don't eat the scavengers of the earth. Ensovoorts. So jy kan deur die hele lys, as boeke opgeskryf oor die dieet. God het geweet wat is goed vir die mens, God het geweet wat se effek dit gaan hê op jou liggaam. So wanneer dit kom by eetgewoontes, slaap, kwaliteit verhoudings, en ook baie fisiese kwale is psigosomaties, wat beteken dit, ek het 'n siekte wat in my liggaam uitstaan, wat homself daar openbaar, maar dit is eintlik 'n psigiese siekte, nee. Depressie byvoorbeeld. Depressie kan vir jou byvoorbeeld spastiese kolons gee, en jy weet vir jou allerhande dinge, as gevolg van stres, hoe hulle ingewande trek saam, ensovoorts. So, ek wil nie ook maar in detail nou in dit ingaan. So, wat gaan sekere aanpassings moet weet wat jy moet maak, en jy wanneer kom oor genesing. Die Bybel is vol daarvan. Die Bybel is baie duidelik oor sekere rigtinge wat ons mag en nie mag doen nie, en veral wanneer dit kom by die fisiese. Ek dink aan die so een pastoor gewees op die Gerde, dit was 'n AGS pastoor gewees. En hy het 'n konferensie gehad hier in die Kaap. En kom 'n man aan toe, maar die man is so groot, baie groot. Hy kom staan voor en die pastoor sê as enige mense is wat wil uitkom vir gebed moet hulle nou kom, en hy kom staan so voor die pastoor staan so voor. Hy sê kom my broer, waarvoor kan hy wil? Hy sê pastoor, ek wil so graag antwoord vir. Hy sê of was jy broer? So daar is sekere bonatuurlike dinge wat kan gebeur. Die Here kan vir jou so laat gewag verloor. Die Here kan dit doen. Maar ek is daarvan oortuig dat die Here gee vir ons ook die wysheid sodat ons sekere maar ek weet in hierdie crowd is die helfte van julle CrossFit, die ander helfte doen trail, van die ander helfte is volgende week almal by die Xterra, so daar's geen probleme met wenner seker nou hierso nie, maar die realiteit is, ons leef in 'n omgewing, ons leef in 'n samelewing waar daar soveel mense is wat ons onthou, die Bybel sê jou liggaam is 'n tempel van die Here. Jy het 'n verantwoordelikheid om na jou tempel te sien. Nie verslawend wees nie, want as mense wat verslaaf is aan oefening. Soos mense wat CrossFit, ek weet dit. Dit kan te erg geraak. So moenie wat jy vasgevang word in die verslawing van sekere dinge nie, maar jy weet, julle ken mense wat CrossFit. Sien, gaan kyk net. Kom praat met hulle. Tweedens, dis amazing die besef julle dat daar is genesing in vennootskap. Die feit dat jy deel is van 'n liggaam. Die feit dat jy deel is van wat ons moet kerk. Nie die feit dat jy in 'n sekere verhouding is, nie die feit dat jy deel is van 'n groep, nie die feit dat jy deel is van 'n sekere vriendekring, wat die Jesus of wat die Bybel ook praat van is die kerk. Daar is geweldige genesing in daai. Daar's 'n behoud en 'n genesingsproses because you are part of that, because you're part of the church. Die Bybel in die vennootskap praat, hy sê, hy praat van mekaar beginsel. Hy sê dien mekaar, aanvaar mekaar, vergewe mekaar, groet mekaar, dra mekaar se laste, wees toegewy aan mekaar. Dan gaan hy verder en hy sê bid vir mekaar. Ensovoorts. Die mekaar beginsel, the community of saints. We are part of a community. Dis gisteraan by ons Iconet 6 het raai gewees. En ek besef dat die krag van vriendskap, die krag van community is so geweldig. Die feit dat jy deel kan wees van 'n groep, die feit dat jy kan deel wees en waar jy kan kom en met 'n vriend kan praat en 'n vriend vir jou kan sê, hoe gaan dit en jy kan net met hom kan praat. Jy kan net dra mekaar se laste. Ek dra hierdie pakkie, maar kan ek vir jou van dit gee? Wil jy nie saam met my dit doen? Die Bybel sê as een lid van die liggaam bly. Wat gebeur?
Die hele liggaam lei, gemeenskap. As een lid bly, dan lei die lede saam. En as een lid geëer word, is al die lede saam bly. So in jou prestasies, in jou tye van wanneer dit goed gaan, dan is almal saam met jou ook bly. Hoe aklig moet dit wees om iets te presteer en as niemand om saam met dit te share nie? Hoe aklig moet dit wees om iets te bereik in die lewe, maar daar's niemand saam wie jy daai oomblik kan deel. In vennootskap, in die krag van die kerk, in die krag van wat dit is om in 'n reële, autentiek verhoudings met mekaar te staan, is daar genesing vir jou. Krag van die kerk. Dit is deel van dit. Ons is deel van dit. Ons moet daar wees vir mekaar. Ons is daar vir mekaar. En dit is wat Jesus gesê het, sy liefde en in die eensgesindheid wat daar onder julle is, en ek praat van disciples, sal die wêreld weet dat julle my kinders is. Waarom? Because he's committed. Daar is eensgesindheid. Daar is omgee. Daar is sorg. Dra mekaar se las. En dan die laaste waarmee ek praat, ons praat 'n bietjie oor genesing, ons praat van om sekere aanpassings te maak in jou lewe, ons praat van vennootskap, dat jy moet verstaan dat jy is jy is deel van 'n groter konteks, jy is deel van die kerk van Christus, is dat ons weet dat Jesus het bonatuurlik ook genees. En miskien het jy al in jou eie lewe bonatuurlik genesing ervaar. Miskien ken jy iemand wat jy al bonatuurlik genees is. Miskien het die Here jou gebruik om vir iemand te bid wat bonatuurlik genees is. Ek praat van Jesus se tyd as blindes, dooies, bewaars, die siekes, die dooies, die verlamdes, die sekens, bonatuurlike werk wat Jesus genees. En saam met die evangelie, dit waarmee ek begin, saam met die evangelie, verkondiging van die evangelie, was dit altyd 'n gepaard van met die bonatuurlike. Soos ek en jy so ken ons mense wat siek is. Ons ken mense wat seker kanker het. Ons ken mense wat se kwale, wat se siektes dat ook al mag wees. My vraag is, hoe gaan die evangelie en hoe gaan die bonatuurlike werk van Christus by daardie mense uit? As ek en jy nie bydra nie. Ek en jy gaan 10-10-1, omdat dit in jou sirkel van invloed is, gaan die Here jou help. Nou, Jesus is nie meer fisies op aarde, so jy kan nie gaan sê, hoor kom, ek weet, daar's 'n man, hy's aan die ander kant, hy hou nou dienste sonogend, ek gaan jou na hom toe vat, en hy gaan jou genees. Nee, Jesus het gesê, you will do the works that I have done, and you will do even greater. You will do the works that I have done. Die malaatses, die dowes, die siekes, die verlamdes, but you will do even greater work. Waarom? Because I now live within you. Disipelskap. En om vrymoedig te wees. En as iemand siek is en sê, ek vertrou die Here saam met jou, dat die Here hierdie, luister, jy het niks om te verloor nie. Jy het net om te wen. Die persoon kan net genesing wen. Al wat jy net kan verloor is om te voel, maar dit is, miskien van dit nie werk nie, wat gaan die mense op my dink? Jy sien, get beyond that. Kom verby die plek waar jy so geworried is oor wat mense gaan sê en wat mense gaan dink. En of dit gaan werk, en of dit nie gaan werk nie. Net maar maak ek 'n gevoel van myself. Die prys, die kostes is te hoog. Want jou gehoorsaamheid kan beteken die genesing van iemand anders. God wants to use you. Jy moet dit begin glo. You are not only a follower of Christ, you are a disciple. You have the Spirit of God living in you. Jy moet dit glo, jy moet dit weet. Die Here is besig om 'n generasie op te rig van mense wat 'n verstaan het van wat dit is om 'n disipel te wees. Of wat dit verstaan wat dit is om kind van God te wees in hierdie wêreld. So that you can stand firm. En jy het hierdie teken gesien. Nee, jy het dit al gesien. As nog nie dan nou. Weet jy waar kom hierdie teken vandaan? Dis die mediese teken, nee. Dit is wat die dokters en die medisyne en die wat ek ambulanse gebruik vir 'n baie interessante storie van waar hierdie teken eintlik vandaan kom. In die boek van Numeri lees ons dat Israel het uit Egipte uitgetrek en hulle vind hulle self binne in die woestyn. En hulle kom na Moses toe en hulle murmureer en hulle sê, ons wil teruggaan na Egipte toe. Ons is moeg vir hierdie manne wat in die hemel het, en ons wil nie meer kwartels eet nie, ons soek 'n ander diet, dis nie meer lekker nie.
stuur ons eerder terug. En die Bybel sê, en God het kwaad geraak met die Jode, met die Israeliete. Toe stuur hy giftige slange in die woestyn, wat die mense begin pik. Dit is verskriklik. Hierdie slang het mense begin pik en van hulle begin dood. En die volk kom na Moses toe en hulle sê, vra asseblief die Here om die slange weg te neem, want ons is besig om dood te gaan en hulle bely voor God. En wie wat sê die Here vir Moses? Hy sê, kyk, maak vir jou 'n slang, 'n bronsslang. Sit dit op 'n paal en sit dit in die grond in. En almal wat na hierdie slang sal kyk, sal genees word. Gaan lees dit. Hierso. Nummer 21 vers 8, daarop sê die Here aan Moses, maak vir jou giftige slang en sit dit op 'n paal. Dan sal elkeen wat gebyt is en daarna kyk, lewe. Toe het Moses 'n koperslang gemaak en op 'n paal gesit. En as 'n slang iemand gebyt het en hy kyk na die koperslang, het hy in die lewe gebly. So daai vorige prentjie waar die mediese vandaan kom, is die storie, is eintlik die prentjie van 'n slang wat op 'n paal vasgemaak het, wat kom uit die boek van Numeri. Dis waar dit vandaan kom oorspronklik. Hoekom 'n slang? Jy sien, want die slang was juist die ding wat die mense doodgemaak het. The very thing that killed the people, the curse that killed people, became the saving grace of the people. Waarom? Jy het ook prentjie daarso. Kyk maar na die volgende prentjie. Ek het dit gekry. He who had no sin became sin, so that those who behold him would be saved. It's amazing. You see, die Bybel sê, cursed is everyone who hangs on a cross. Hier is baie belangrik dat jy hierdie sal verstaan, want dan verstaan jy die implikasies van die kruis. Cursed is everyone who hangs on the cross. Die Bybel sê, and he became a curse for us, so that we will not be cursed anymore. Soos, hoor sal is in Johannes 3. Johannes 3, wat is die mees bekendste skrifgedeelte wat jy ken in die Bybel? Is wat? Johannes 3 vers 16, nee. Die mees bekende, kom ons sê dit op, want so lief het God, nee, ek kan nie hoor nie, ek moet meer oor dit, okay. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gestuur het, sodat die wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Nee, Johannes 3 vers 16. Ons ken dit in die skop het. Weet julle wat staan in Johannes 3 vers 14 en 15? Net voor dit. Dis die volgende gedeelte. Ons ken Johannes 3 vers 16 in die skop het. Hy sê, en soos Moses die slang in die woestyn verhoog het, so moet die seun van die mens verhoog word, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Jy het al raak gelees. Dis waar die storie van Moses kom. Dis waar die storie van die slang vandaan kom. Because soos wat hulle in die woestyn was, het hulle die slang opgehou en die mense wat siek was, die mense wat gebyt was, wat gif in hulle lewe gehad het gestaan en het gekyk na die koperslang en hy wou hier. Hulle genees word. In dieselfde vorm sê net soos wat Moses dan die slang in die woestyn opgelig het, so sal ons, soos wat as we behold him, he who became the curse for us, as we behold him, we will be healed. Daardie genesing is natuurlik ook nie net fisiese genesing nie. Dit is geestelike genesing. Of jou, so vir dit so twee skrifgedeeltes wat ek gou oor die gedeelte in Deuteronomium 11 lees ons waar God met die volk praat oor die wet. Dat jy dit kan verstaan, dat jy die verstaans van blessing en van cursing baie moet sal verstaan. Dit is wat hier gebeur in Deuteronomium. Ja. Deuteronomium 11 vers 16. Behold, today I'm setting before you a blessing and a curse. Deuteronomium 11 vers 16. The blessing is if you listen and obey the commandments of the Lord your God, which I commanded you. And the curse is if you do not listen to and obey the commandments of the Lord your God. Turn aside from the way which I am commanding you, by following other gods which you have not known. So in Deuteronomium 11, en dan noem hy die goedes. Hy sê, as jy hierdie doen, you will be cursed if, dan noem hy dit.
as jy jou land se merk. You will be cursed if you have I say, but you will be blessed. You and your land and everything will be blessed if you dit dan noem hy. So gaan lees dit in Deuteronomium. So hierso in Deuteronomium praat hy van blessing en curse. En besef jy dat meeste van ons leef nog in die realiteit. Ons dink as ek goed doen, God will bless me. If I do bad, I will be cursed. Dit is 'n Ou Testamentiese verwysing. Dit is wat in Deuteronomium staan. If I do good, I will be blessed. If I do bad, I will be cursed. Nee, so nou voel ek as ek iets verkeerd doen. So nou gebeur daar baie goed in my lewe. Iemand raak siek, wat ek al, is dit omdat ek het verkeerd gedoen. Now I'm being cursed. Dit is hoe ons leef in hoor hy so. Wat sê hy so in Galasiërs 3? For all who depend on the law, seeking justification and salvation by obedience of the law and the observance of rituals, are under a curse. If you are under the law, you are under a curse, for it is written, cursed is everyone who does not abide by the things written in the book of the law, so as to practice them. Now it is clear that no one is justified before God by the law, for the righteous shall live by faith. But the law does not rest on or require faith. He who practices them shall live by them. Christ purchased our freedom and redeemed us from the curse of the law, and so condemning it by becoming the curse for us. It is written, cursed is everyone who hangs on the tree or on the cross, in order that in Christ Jesus the blessings of Abraham might also become to the Gentiles, so that we all receive the promise of the Holy Spirit through faith. Okay, apply your minds now. Baie belangrik. In the Old Testament would say, if you do this, you will be blessed. But if you do not do it, you will be cursed. Die probleem is, geen mens kon dit ooit reg kry om die volle wet te onderhou. Reg deur die Bybel kon niemand ooit dit reg kry om die volle wet te onderhou. They all fall short. So die wet het dan vir ons 'n vloek geword. Waarom het die wet 'n vloek geword? Want jy sien, voor die wet was daar geen bewustheid van sonde. As ek vir jou sê, dit is reg en dit is verkeerd. Dis die wet. Nou leef jy volgens hierdie wet. As jy dan verkeerd doen, dan word jy bewus van wat die verkeerde is. Nee. Julle verstaan dat, nee. So, if there's no law, there's no sin. But because of the law, right and wrong now existed. So now the law became the curse for us. Die wet het 'n vloek geword. En die solank as wat jy leef onder die wet, bring jy 'n vloek oor jou eie lewe nog steeds. Ja, jy sê dit, ek sê dit, so die Bybel sê. As long as you live and try to live under the law, you will still be cursed. Want jy probeer nog om te leef volgens die beginsels van reg en verkeerd. We do not live according to right and wrong anymore. We now live by faith. We are heirs of Abraham, children of faith. Die God van Abraham sê, kyk na hom en sê, ek sien in jou kinders soos die sterre van die hemel, kinders soos die son van die aarde. Wat sien hy? En hy sien ons. Hy kyk vooruit en hy sien ons, die kinders van geloof, the children born of faith, living by faith, living in relationship. En toe kom Christus aarde toe, en Jesus het gesê, ek het nie gekom om die wet meer weg te doen nie, maar ek het gekom om die wet te vervul. So Jesus kom aarde toe, en hy het op elke aspek van die wet, het hy volbring en voldoen. Hy het nie op een van die wette, op nie een plek, het hy die wet oortree. En omdat hy die wet oorwin het en volbring het, het hy die wet wat saam met hom was, gevat na wat toe? Na die kruis toe. So he took the curse of the law with him, and then he died with the curse. And he took the curse into, die Bybel sê, into Hades. En hy daar die sleutels van die doderyk gaan wegneem van die bose af. So he who had no sin became sin.
Cursed is everyone who hangs on the cross. He became the curse for us. Net soos die slang, the thing that was killing the people became the salvation unto people. So hoe moet ek en jy nou doen? As we behold him. Soos ons na Christus kyk. Want in hom is die wet vervul. En omdat hy dan in my kom leef, word die wet nou vervul. Nie uit die verstaan van wat reg en verkeerd is. Ek leef nie meer volgens reg en verkeerd en goed en kwaad nie. Ek leef in geloof. Ek leef in verhouding met God. Ek leef in die Heilige Gees wat my lei, wat my oortuig van sonde en van geregtigheid. Dit is hoe ons leef. Dit is hoe ons staande word. Maar die oomblik wanneer en ek sien baie keer mense leef in geloof wat ek al en dan tree hulle weer terug. They walk by the law once again. En die oomblik wanneer jy weer begin wandel volgens reg en verkeerd en volgens die wet, you are actually living in the curse. Dis in 'n vloek wat jy leef. Want jy kan jouself nie red nie. Want deur dit sê jy eintlik Christus sê redding was nie goed genoeg vir my nie, so ek sal dit probeer met my eie hierdie ding. Vir jou is dit so krities belangrik dat jy dit sal verstaan. Dat jy sal verstaan dat ons leef nie meer volgens die wet. Want deur die wet het sonde bewustheid van ons gemaak. Die Bybel sê actually dat hy sê die wet het die angel geword van sonde. Jesus het die wet wat 'n vloek geword het vir ons kom wegneem, sodat ons genesing kan ontvang. So waarin word my genesing fisies dan letterlik opgesluit? Dit word opgesluit in die verstaan van wat Christus alreeds vir my gedoen het en in die verstaan dat ek nou in hierdie oorwinning kan leef. Ek bid regtig dat die Here vir jou daardie ding sal oopbreek. Want die oomblik wanneer jy dit begin verstaan, is daar is amper soos 'n Sela oomblik wat die Bybel sê. Dis amper soos 'n moment van dit begin vir my sin maak. As jy nie die impak en die realiteit en die omvang van die kruis regtig verstaan, dan jy nog nooit regtig verstaan wat Christus regtig vir jou gedoen het. Terwyl ek deur hierdie gedeelte lees en ek dink aan daai oomblik van die kruisiging. Toe besef ek eintlik wat die Here vir ons moet doen. Hier is. Hy wat nie verdien het om te sterwe nie. Hy wat nie verdien het om gekruisig te word. Hy wat eintlik, volgens wet was hy die enigste een wat regverdig was. Omdat hy is die enigste een wat die wet vervul. So hy is die minste wat moes verdien het om gestraf te word. Omdat hy, jy sien, as gevolg van die oortreding van die wet word jy gestraf. Hy het geen straf verdien nie, omdat hy nooit oortree nie. Straf word alleen gegee in Deuteronomium. You will only be cursed because of your transgressions. As gevolg van jou oortredinge, maar hy het dit nooit gedoen. So hy het geen straf, geen oordeel oor hom gebring. Maar hy het gekies. Hy het nog steeds gekies om dit te doen. Om hierdie vloek, wat die mens eintlik gebuk gehou het as slawe vir hulle hele lewe. He took the curse with him and he died with him. And in that moment, sê die Bybel dat iets gebeur in die tempel. En onthou, daar's 'n voorhangsel wat geskeur het tussen die heiligdom en die mees heilige. Wat beteken, dat wil sê, the access to the most holy place is now being open. Die enigste manier wat 'n hoëpriester in die most holy place en die mees heiligdom inbeweeg, is wanneer hy al die wette vervul het en wanneer hy gereinig was deur die bloed van die lam, sodat hy kon inbeweeg. En daardie voorhangsel beteken vrye toegang word vir ons gegee. Because the ultimate sacrifice was made for us to now have a relationship with our Father. The curse has been broken. Die vloek is nie gedoen. Die weg na die heiligdom is vir ons gedoen. Ek wil net vir 'n oomblik
Jou oë net sluit. En ek bid so dat die Heilige Gees hierdie woord en hierdie openbaring van wie jy is en wat Christus vir ons gedoen het aan die kruis, dat die Heilige Gees dit vir jou net so sal kom realiteit. Dat jy so oorweldig sal word net van wat Christus vir ons aan die kruis gedoen het. Want dit is alleenlik wanneer ons dit verstaan. Die woord sê, dat as een dan vir almal gesterwe het, dan het almal gesterwe. Ons is geassosieer met die sterwe, maar ook met die opstanding van Christus. Ons was in assosiasie saam met hom gekruisig. Ons was in assosiasie saam met hom waar opgestaan het uit die dood. En daarom weet ons dat Jesus vandag ook in oorwinning lewe. Hy het die sleutels weggeneem van dood. Daar is 'n oorwinning wat Christus vir ons bewerkstellig het. En ek en jy is saam as kerk, as disciples. We are associated with that. Because we were part of it. En daarom gee die Here vir ons hierdie geleentheid om in oorwinning te kan lewe en oorwinning te kan staan. By elke aspek in my lewe wat my mag tuis. By elke siekte, nie net in my lewe nie net miskien in my kinders se lewe nie, maar ook in my vriende en my familie en ons naaste en mense wat ons ken. En mag die Here jou gebruik dat jy 'n verstaan sal hê dat hierdie vloek is eintlik gebreek. Hierdie vloek wat gekom het as gevolg van die oortredinge reg aan die begin van Genesis. Dat daardie vloek nie meer bestaan nie. Ons leef nie meer volgens die boom van kennis van goed en kwaad nie. Ons leef nou uit die boom van die lewe. Ons eet nie meer van die boom van die kennis van goed en kwaad van die wet. Maar daar's 'n nuwe bron. Die boom van die lewe, Christus wat nou ons bron geword het. In hom, sê die woord, is ons en leef ons en het ons bestaan. Ons leef uit 'n reële verhouding wat ons met hom het, waar hy met ons praat. Waar hy deur sy gees ons lei. Waar sy gedagtes my gedagtes word. Waar hy my as 'n tempel wil gebruik, my hande en my voete en my mond en my oë en my ore word die hande en die voete en die ore en die oë van Christus in hierdie wêreld. As ek myself net kan bring om in 100% gehoorsaamheid te begin wandel as 'n disipel, as 'n kind van God in hierdie wêreld. Here, ek bid in hierdie oggend vir elke persoon wat hier is, Here, wat miskien iets in hulle lewens het, Here, wat hulle U bonatuurlik voorvertrou. Waar dit ook al mag wees, Here, deurbraak miskien in 'n siekte, deurbraak, Here, in miskien 'n dieper kwaal, Here, miskien is dit iets in ons emosies of in ons gees. Uitbranding, depressie, of net te verstaan van waar die lewe gaan. Miskien is ons net soekend dan net iets meer, Here, in hierdie lewe. Miskien het die lewe vir ons net so traag geword en net so eenvoudig geword. Ek bid, Here, dat U vir ons 'n openbaring sal gee in U koninkryk, van waarmee ons besig is, van waarvan ons deel is, Here. Dat ons sal sien, dat U vir ons geestesoë sal oopmaak, dat ons sal sien, Here, ons is besig, Here, om deel te vorm van die kerk en die voorbereiding van die bruid van Christus vir die koms wanneer U gaan kom om waar te kom haal. And we are part of that. Dit is so exciting om deel te kan wees van so 'n beweging, van so 'n moment, Here. Om te weet, Here, dat U het by ons stil gestaan, U het ons geroep by ons naam, U het ons gekies om deel te kan wees van U. Here, help ons. Here, in hierdie jaar wat ons van 2018 ook U vertrou vir nie net die eksponensiële, Here, maar ook vir die bonatuurlike, Here. Ek bid vir persone ook, Here, wat 'n deurbraak soek ook in hulle eie persoonlike finansiële wêreld, Here. Miskien by die besigheid. Miskien is daar vertroue, Here, vir iets wat moet gebeur. Ek bid, Here, dat U daardie angstigheid en daardie vrees, Here, sal wegneem. En Here, dat ons sal in oorwinning begin wandel en weet dat ons is eintlik afhanklik van U. U is ons bron. En dat ons nie hoef angstig te wees nie.
Want U sorg vir ons. Ons is U kinders. U is ons Vader.